Vir Vadersdag het ek by 'n vriend vars vye gekry. Nou, mens kry nie altyd hierdie goed nie. As jy 'n foto kry van die boom af en sê dit is hier, so soek jy van dit. Jy sien, dan sal ek nooit nee sê nie. Kyk net hoe mooi lyk hulle. Ek gaan vandag vir Vadersdag gaan ek 'n lekker, noem dit maar 'n vye kompout of wat ook al die mooi woorde is, maar dit is 'n lekker vye nagereg maak. Volg dit, het gaan lekker wees. Begin om die vye storie te maak, vye nagereg. Water daar in die pot met so 2 koppies suiker. Ja, hou maar julle hoede vas, ek het 2 koppies suiker nodig, ek moet 'n stroopie maak. Dan sny ek nou maar hierdie meneere so in die kwarte. Hulle hoef nou nie simmetries kwarte te wees nie. Ons kan dan maar net so sny. Lekker so in die middel deur sny. Hierdie enetjie is miskien nog nie so ryp nie. Kom ons kry nog 'n lekker rype hierso. En wat is lekkerder as 'n vars vy? Dit is mos nou baie lekker. Sodra ons al hierdie nou op die opgesny het, dan is die volgende stap om hom op die kole te sit. Hy moet stadig kook tot hy warm word. Alles moet saam kook. Ek gaan nog so 'n bietjie nog addisioneel hierso bygooi. Is 'n bietjie vanilla essence, net om 'n vanilla geur te gee. Jy kan cinnamon ook bygooi of kaneel bygooi. En dan sal ek miskien so ietsie van 'n, kom ons sê 'n bietjie old brown sherry of 'n ander tipe van sherry of self rooi muskadel net ook bysit wat lekker geur gaan gee as hy kook. En as hy nou klaar gekook is, behoort hy redelik, dit gaan nou nie heeltemal so mooi lyk soos nou nie, maar dit gaan baie, baie lekker wees, saam met roomys. Jy kan dit ook as 'n ampere tipe van 'n tipe van 'n konfyt gebruik. Wow, kyk hoe mooi lyk dit. As 'n konfyt ook weer gebruik, as jy met 'n broodjie, vars brood of selfs 'n skon. Hier is 'n klomp agtergrondklanke, want dit gebeur in 'n huis. So iemand wat praat, musiek, Sondagmiddag mal musiek, as mense dit so doen. Hier is die vye besig. Hulle gaan nogals lekker kook. Ek het besluit om ietsie by te sit en dit is ietsie lekkers. Party ouens gaan stik in hulle brandewyn as hulle nou kyk. Ek gooi hierdie by. Dis nou die laaste bietjie van hierdie bottel, maar dit gaan nou baie lekker daarmee saamgaan. Hy gaan nou stadig deurkook en dan gaan ons later kyk hoe hy lyk. Hierdie vye begin nou besigheid raak. Kyk net hierdie keep in my pot, dit werk nou sommer lekker. Ek kan hom sommer nou so mooi daar neersit, langs deur die keep. En dan roer ons hulle net deur. Hulle is so op die vuur, hulle bly op die kole, hulle kook stadig. Die sous het nou al begin lekker intrek in hierdie vye in. Ideaal sal wees om hulle bietjie meer mushy te kry, maar dit begin gebeur. So ons gaan nou ons hoofgereg eet, wat terloops hoender is. Volg maar my video's, julle sal sien daar is een vir hulle ook. Maar ons gaan nou eers hoofgereg eet en dan kom hierdie met roomys aan die beurt. So hoop julle het ook 'n lekker ete vandag.